Baie dankie dat jy ingeskakel het en dat ons saam kan kuier. Ons tema vir hierdie reeks is Versterk jou greep op. Ons het die vorige keer gepraat van Versterk jou greep op bemoediging. En nou praat ons by hierdie geleentheid oor Versterk jou greep op geld. Kom ons bid gou saam. Hemelse Vader, geef ons wysheid en onderskeiding om hierdie tema, hierdie onderwerp, regtig te verstaan, om u hart daaroor te verstaan. En lei ons deur u gees, Here, dat ons u sal dien sonder voorwaarde, en dat ons aan u gehoorsaam sal bly in alles wat ons doen, ook in die hantering van ons geld. Ons bid dit in u naam. Amen. Ek wil graag 'n stukkie saam met julle lees uit 1 Timoteus 6. 1 Timoteus 6 van vers 6 af. Hier skryf Paulus, die godsdienst is 'n groot wins as iemand tevrede is met wat hy het. Want ons het niks in die wêreld ingebring nie en ons kan ook niks daaruit wegneem nie. As ons dan kos en klere het, moet ons daarmee tevrede wees. Maar die wat ryk wil word, val in versoeking. Hulle loop hulle vas in die struik van baie sinlose en skadelike begeertes, waardeur mense in verderf en ondergang gestort word. Geldgierigheid is 'n wortel van allerlei kwaad. Party het geld nagejaag en toe van die geloof afgedwaal, en daardoor het hulle self baie elende op die hals gehaal. Maar jy, man van God, moet van hierdie dinge af wegvlug, streef na opregtheid, toewyding aan God, geloof, liefde, volharding, minsaamheid of sagmoedigheid. In die goeie wedloop van die geloof moet jy al jou kragte inspan en die ewige lewe as prys behaal. Daartoe het God jou geroep en het jy die goeie belydenis voor baie getuies afgelê. En dan vers 17. Die wat in hierdie wêreld ryk is, moet jy waarsku om nie hoogmoedig te wees nie. Hulle moenie hulle hoop op die onsekerheid van rykdom vestig nie, maar op God wat alles ryklik aan ons gee om te geniet. Spoor hulle aan om goed te doen, om ryk te wees in goeie dade, vrygewig en mededeelsam. Nou, dis 'n hele mond vol. Ek weet nou nie van jou nie, maar so hier en daar, dan wens ek, ek wens ek het baie meer geld gehad. En dan link ek aan al die lekker goeders wat ek kan doen. Maar die groot waarheid is, hoe het iemand dit nou eendag gestel? Geld kom nie eerste nie, maar die ding wat tweede kom is ver agter geld. Geld en die hantering van geld het 'n geweldige effek op ons lewe, of jy dit nou wil erken of nie. In Matteus 6 vers 24 sê Jesus Christus baie duidelik, jy kan nie God en Mammon, die geldgod, dien nie. En dan sê hy net voor dit in Matteus 6 vers 21, jy moet onthou waar jou skat is, daar sal jou hart wees. So hoe ek en jy ingestel is en hoe ons voel oor geld, is nogal wesenlik belangrik vir ons eie geestelike groei en ons verhouding met God. En kom ons wees tot op die been toe eerlik met mekaar. Niemand is vry van die versoeking om te begeer of om geld te misbruik nie. En baie van ons trap in die gat. Nou, wanneer ons kyk na 1 Timoteus 6, dan skryf Paulus oor arm en ryk redelik sterk. En die eerste punt wat ons duidelik van mekaar moet sê is, geld is amoreel. Geld het nie 'n persoonlikheid nie, geld het nie 'n lewe nie. So waar die morele effek inkom, is in ons ingesteldheid of ons hantering.
daar's niks daarmee verkeerd om of arm of ryk te wees. Kom ek noem vir julle twee voorbeelde van arm mense, dan dink ek aan Johannes die Doper, wat bittermin besit het. Hy het 'n kleed van kameelhaar gehad en hy het van springkane en wilde heuning gelewe, sê die woord. En hy het merendeels in die woestyn of ver van die dorp af bedien. Johannes het eintlik niks besit. Ons lees ook baie positief waar Jesus kyk na die weduwee wat twee geldstukkies in die geldkis gooi. En hy sê, sy het meer gegee as enige iemand anders. So armoede as sulks is nie verkeerd. Rykdom is ook nie verkeerd. Abram was 'n baie, baie ryk persoon, met groot kuddes, kamele en skape en donkies en alles wat hulle daai tyd besit het, en ook klomp slawe en mense, wat in sy huishouding gewerk het. So, in die gees van sy tyd was Abraham verskriklik ryk, maar Abraham het naby aan God gelewe. So geld hoef ons nie noodwendig te verwyder van God af. 'N ander voorbeeld van 'n ryk persoon is Job. Job was baie geseend gewees, van die rykste mense in die hele gebied, waar hy geblei het. En ook aan die einde van sy lewe gee die Here vir hom ontsettend baie besittings. En dit sou nie gebeur het as rykdom per se verkeerd was. So, wat sê ons vir mekaar? God is eintlik begaan oor wat in ons hart aangaan. En die regte gesindheid waarmee ons moet lewe, is om God se wil uit te lewe en tevrede te wees met genoeg. Hier in 1 Timoteus 6 het ons nou duidelik saam gelees, as ons kos en klere het, is dit eintlik genoeg. So Gods vrug of om God se wil uit te lewe en tevredenheid is eintlik die wins van die lewe. En ek en jy behoort met dankbaarheid en met hierdie tevredenheid te lewe. Nou, dit is so anders as wat ons raak sien op TV of wat ons beleef in die media. Die media probeer die hele tyd vir ons sê, jy het nog nie genoeg nie, of jy kan beter, of jy kan 'n mooier iets kry, of daar's altyd 'n stuk van ontevredenheid en die suksesvolle mense het alles wat blink en mooi en goed en wat ook al is. So die media het 'n effek om juis ons tevredenheid en ons rustigheid te steel. En dit gaan veral oor besit. Besittings, ons gadgets, ons geld. So, ons laat in elk geval al ons besit agter. Paulus skryf hier so duidelik, ons kan niks saamvat nie. En daar moet ons ons gedagtes rig op die dinge wat daar bo is. En ons met 'n stuk tevredenheid, 'n stuk vertroue in God se voorsiening aanleer in ons lewe en baie meer vir God vra dat ons dankbaarheid, mededeelsaamheid en die goeie dade waarvan Paulus hier skryf sal uitlewe. Met ander woorde, as ek hierdie punt kan saamvat, ons moet leer om met of sonder geld in totale afhanklikheid en vertroue van God te lewe. Daar sommige wat wil ryk wees, sommige wat ingestel is daarop om dit te maak finansiëel. En Paulus wys vir ons op 'n baie groot gevaar, so ingesteldheid, so lewensgesindheid eindig, merendeels in materialisme en in geldgierigheid. En geldgierigheid word 'n passievolle obsessie, wat naderhand jou hele lewe oorheers, en jy word ontsettend suinig en selfsugtig deur dit. So gierigheid stimuleer skadelike en sinlose begeertes. Jy is afgunstig, jy gun niemand anders te iets nie,
en jy het nooit, nooit genoeg nie. En daarom verloor jy eintlik jou innerlijke vrede en jou innerlijke vryheid. En dan kom sê Paulus, ons moet dit probeer vermy ten alle koste. So kom ons kies willekeurig teen geldgierigheid. Kom ons raak sensitief vir hoe ons dink, hoe ons optree. Want weet jy wat, die groot waarheid in Suid-Afrika, maar selfs in die wêreld, is dat ek en jy ryk is. Ons maak deel uit van die 10% en jy gaan nou onmiddellik klomp bromme hoor en klomp kommentaar hoor op dit wat ek nou sê, want niemand van ons sien dit eintlik so op 'n gewone dag nie. Maar ek en jy, wanneer ons 'n huis het, 'n blyplek het, wanneer ons warm water het, wanneer ons kos en klere het, wanneer ons 'n TV het, wanneer ons 'n werk het, wanneer ons 'n motor het om mee heen en weer te ry, is onder die 10 top % van die wêreld se inkomste groep. Ons is ryk. En as ek nou begin dink oor waaroor kan ek dankie sê, en ek begin eerlik binnenkant toe kyk en hoe die Here vir my sorg en wat ons het, dan raak daai lys verskriklik lank. So ons het alle rede om met dankbaarheid en met vrymoedigheid in die wêreld te lewe. En om so afhanklik te wees van God, dat ons God vertrou, dat hy ons sal versorg op ons hele aardse reis. Hy sal ons nie in die steek laat. So daarom kom sê Paulus vir die wat ryk is, pas op dat julle nie afhanklik raak van julle besittings nie. Want besittings, rykdom, is nie standvastig nie. Jy kan dit in 'n oomblik verloor. Die oomblik wanneer die markte verander, die oomblik wanneer faktore, ekonomiese faktore verander, kan jy klomp geld afskryf sonder dat jy iets gedoen het. So moenie jou hoop, moenie jou sekuriteit in jou rykdom vind nie, want dit is nie standvastig nie. Maar leer eerder om dit wat jy het te deel. En julle, elk ene van ons, ek self, kan baie meer uitdeel, kan baie meer vir mense beteken, kan baie meer vrygewige mededeelsam wees. Nie net geld nie, maar alles wat ons het, elke talent wat ons het, kan ons baie meer met ander mense deel. So rykdom hou nie lewe in stand. Jy onthou die story van die ryk dwaas in Lukas, as hy nou al hierdie skatte het, en hy sê, self nou kan ek sit en rus en rustig wees, en sê God vir hom, jou dwaas, vannag gaan ek jou laat sterwe. En Jesus sê, dit help nie dat jy die hele wêreld wen, en aan jou siel skade lei nie. So ons moet baie, baie versigtig trap. Kom ons vra vir mekaar, wat is die gevolgtrekke? Ek voel ons harte, ons fokus, ons lewensfokus, moet op God wees. Ja, jy kan 'n lewensdoel hê, jy kan klomp puikdoelwitte hê, waarna jy strewe en wat jy uitleef, jy kan sekere waardes hê wat jy uitleef, maar jou hart, jou volle self moet in afhanklikheid van God lewe. En dit is 'n daadwerklike aksie, dit is 'n willekeurige keuse elke dag. Elke keer wanneer ek en jy inkomste probeer verseker, wanneer ons ons beursie oopmaak, wanneer ons koop, is dit 'n keuse. En ek en jy moet besef die Here sorg vir ons. En as Paulus nou hierso noem van die man van God, wat volharding en geloof en liefde en minsaamheid moet uitleef,
dan is dit eintlik niks anders as die vrug van die Heilige Gees in ons. Want wanneer God alles vir my is, wanneer ek aan hom volledig toegewy is, en die Gees die ruimte gee om vrug in my lewe te dra, dan leef ek weg van myself af. En dan kan ek die regte finansiële keuses maak. Ek besef ook laastens, ons het 'n geweldige verantwoordelikheid om goeie rentmeesters te wees. Om dit waarmee God ons seën, nie net te geniet nie, ja, hy gee vir ons om te geniet, sê Paulus, maar ook om dit reg te gebruik. So kom ons kies om God te vertrou, om totaal afhanklik van God te lewe. Dis God wat my werk seën. Dis God wat my gesondheid en krag gee om te verdien. Dis God wat my pad gelyk maak. Dis God wat my uit die modder uit help as ek geval het. Dis God wat my in groot uitdagings en probleme help. Kom ons vertrou God, God alleen, met ons hele lewe. En ons lewe vir hom. En vra vir hom in elke omstandigheid hoe ons ook ons geld, ons besit, reg kan hanteer. Kom ons bid so. Hemelse Vader, baie dankie dat u ons seën. Ons kry meestal baie meer as wat ons kan bid of dink. En Here, leer vir ons 'n diep, diep dankbaarheid. Leer ook vir ons, Here, dat dankbaarheid beteken om te seën, om 'n seën vir ander mense te wees. Lei ons en help ons op hierdie pad, Here. Die bose is listig. Die wêreld is 'n vyand. Geld kan vir baie van ons 'n versoeking wees. Here, help ons. Hou ons regop in u liefde. Ek bid dit in u naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Groot waardering daarvoor.